Baie welkom by Ignite, ons eerste online erediens. En nou met die nuwe beperkings wat ons as land het, gaan ons vereers hier bly hier op YouTube. So skakel in asseblief elke week, kyk wanneer die dienste online gaan wees. En volg ons asseblief op ons Instagram, jylle sal daar elke week post sien oor die dienste wat kom, die themas en die preke. As ook, ja, net een kort paar posts oor dit wat gebeur, en wanneer jy kan uitsien en hoe ons jou ook verder kan aanmoedig. So vandag, geniet asseblief die diens, kyk saam met ons, ons gaan lekker saam worship, en ons gaan ook verder gesels oor deel 3 van ons reeks Heilig, en Christel gaan vandag ook die boodskap vir ons bring, so baie dankie vir haar. Geniet het, en is lekker om julle ook hier saam met ons te hê. God die Vader, wat vir ons sorg, lei ons om van die verlossing in Jesus Christus te vertel en uit te leef deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Welkom aan elke jong mens wat vanaand ingeskakel is. Ek hoop jy het 'n goeie Vadersdag gehad en dat jy hom bederf het. En ek hoop dat hierdie erediens ook vir julle sal aanraak, soos Christus wil. Ons gaan nou saam sing, en ek gee oor aan Stefan. Is liefde, jy Gods harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons seën gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, jy Gods harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons seën Zien gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeer. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde uit die bron van liefde Juich ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seën gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeer. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeer. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer, uit die bron van liefde leer. Heere God, U sorg vir ons. Kyk na ons in liefde. Ek vra dat ons harte sal open vanaand om U woord te hoor.
om vry te kom en die liefde, soos u dit bedoel het, raak te hoor. Amen. Ons lees vanavond uit Romeine 6, vanaf vers 12 tot 20. Dit is een brief wat Paulus aan die mense in Romeine, die Christene in Romeine, geskryf het. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggaam in diens van die sonde stel as werktuig om goddeloosheid te bedryf nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was, maar lewend gemaak is. Stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie meer onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Wat beteken dit? Kan ons nou maar sonde doen, omdat ons onder die wet van Moses nie meer staan nie? Maar onder die genade? Beslis nie. Julle weet toch, as julle aan iemand onderwerp, om hom as slawe te gehoorsam, is julle die slawe van die een aan wie julle gehoorsam is. As dit die sonde is, beteken dit vir julle die dood. As julle gehoorsam aan God is, beteken dit vryspraak en lewe. Maar ons dank God, dat julle wat slawe van die sonde was, van harte gehoorsam geword het, aan die leer soos julle dit deur die oorlewering ontvang het. Ons dank God, dat julle van die sonde vrygemaak is, en slawe van God geword het, wat sy wil doen. Nou, as ons die boek Romeine lees, sal ons sien dat Paulus nogal baie na seksualiteit verwys. Hy begin somme in Romeine 1 oor die afgodsdiens wat direk met seksualiteit te doen het. En ook hier verwys hy na die liggaam wat tot God gerig moet wees, aan God se wil onderwerp. En ek dink, toe ek dit gelees het, het julle onmiddellik gedink, liggaam plus sonde moet seksueel wees. My seun was eendag by 'n preek, net vir seuns. En die prediker het gesê, julle moet nie sulke vuil gedagtes sê nie, dis sonde. Ek het my onmiddellik vervies. Seks is nie vuil nie, dis 'n gawe van God. As jy 'n mooi baas of 'n mooi bout sien, is dit natuurlik om te dink, Moses, dis mooi. Maar gaan dan aan. As die gedagte by jou broei en jy verder fantasieë daar rondom bou, kan dit later in sonde verander. Vroeger jare het mense op 16, 17 of 18 getrou. Maar ons moet wag tot ons 27, 28, 29 word, gemiddeld, voordat ons trou. Daarom is dit belangrik dat ons ons seksualiteit bestuur en ons liggame tot eer van God gebruik. Jy moet doen wat jy nodig het om hierdie gedagtes te hanteer. Gaan ry 'n bietjie fiets, gaan draf, speel Xbox, staat, wat ook al vir jou werk. Dink nou net, jy kan vir jou ma sê, as jou ma sê, klim nou van die Xbox af, dan kan jy sê, ma, die tannie by die kerk het gesê, as ek aan seks dink, dan moet ek Xbox speel. Sê vir sy met my lykje gee.
Ons moet nie gespanne wees oor ons seksualiteit nie. God het dit as gawe gegee. Dis hoe ons dit bestuur en hanteer wat belangrik is. Ek wil ook iets sê oor pornografie. Pornografie is beslis nie die manier hoe mens leer om seks te hê nie. Navorsers het bevind dat mense wat pornografie kyk, later probleme in hulle volwasse lewe het. Jy sal genoeg tyd hê om alles oor seks te leer, as jy dit reg bestuur. Kom ons keer terug na die teks. Paulus sê ons moet ons liggame gebruik om goed te doen. Ons is Christus se hande en voete op aarde. In my kleintyd was daar 'n liedjie wat gegaan het, oppas oogies wat jy kyk, oppas oortjies wat jy hoor, oppas mooikie wat jy sê, oppas haantjies wat jy doen, oppas voetjies waar jy loop. Ons kan seker byvoeg, oppas neesie wat jy snuif. Maar om jou lichaam heilig te hou voor God, is belangrik, want dit is 'n opdrag van God, as jy verlossing in Jesus Christus ondervind het. In die kerk is daar baie woorde, wat vir ons moeilik is om te verstaan, soos verheerliking, regverdigheid, wedergeboorte, en heiligheid is een van hulle. Heiligheid beteken dat jy op sy gesit is, dat jy een kant gesit is vir God, en vir sy werk, en vir sy heerlikheid. Toe Christus gesterf het, het hy die wet weggeneem. Hy het die wet vervul. Hy het vergifnis gebring. Nou beteken dit nou dat ons kan sê, ag wat ek kan enigiets doen en nie worry daaroor nie. Nee. Wanneer ons oorgee aan menslike begeertes en sonde, minag ons die kruisdood van Christus. En Paulus sê hierso, moenie meer slawe van die sonde wees nie, maar dat Christus julle vry maak om heilig te leef. Dis my mooi begrip, om vry te wees om reg te doen. God se wil, het Jesus in die Nuwe Testament gesê, liefde vir jouself, en liefde vir jou naaste, en liefde vir God. Wanneer jy dan mense hoor praat oor enige onderwerp, meet dit aan die liefde van God. Is dit wat hulle sê, 'n beeld van liefde wat God van ons wil hê? Ek het eendag 'n storie gehoor, miskien is dit aan julle bekend, van 'n sendeling wat na 'n eiland toe gegaan het. Hy wou graag sendingwerk daar gaan doen het. Maar toe hy daar kom, het hy geen tolk gekry wat in Engels kan praat nie. Hy het toe besluit om net sy lewe lank liefde te leef teenoor die mense van die eiland. Liefde te gee, in liefde op te tree, respek te toon. Toe daar later sendelinge na die eiland toe kom, het hulle gevra, ken julle Jesus? Het julle al van Jesus gehoor? En die eilandse mense sê, ja, hy het hier by ons geleef, ons kan vir jou gaan wys waar ons hom begrawe het. Wees God se hande en voete en liggaam vir Christus op aarde. Jesus het gesê, wees heilig, want ek is heilig. Nou, hoe op aarde word ons heilig, want ons is so gebroken. Heiligmaking
kom uit die kennis van die woord van God. Leer jou Bijbel ken. Woon katechese in die eredienst bij. En bid. En doen wat jy hoor. Daar is tieners vir Bijbels vir tieners. Excuus toch. Moet asseblief net nie by Genesis begin nie, want by Numeri gaan jy sê, Tannie, hierdie stuk wil ek daar uitskeer, want ek verstaan absoluut niks daarvan nie. Dis die big guns. Begin by Johannes. Johannes, dan Handelinge en die briewe. En as jy deur Openbaring is, kan jy by die big guns begin, by Genesis. Jy kan selfs net met 'n dagstukkie boek begin. Pas op vir dagstukkie boeke wat net vir seuns of net vir dogters is, want dit kan dikwels seksisties wees. Ek beskuldig geen mens wat 'n dagboekie vir seuns of dogters geskryf het nie. Maar die wat ek gelees het, het ek nie van gehou nie. Kies vir jou dagstukkie boek wat net vir tieners is, of 'n Bybel wat net vir tieners is. Mag julle elke deel van julle liggame hierdie week 'n werktuig van God maak en heilig wees. Amen. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies. Till all my fears are gone, and I'm no longer a slave to fear. So I could walk right through it. My fears were drowned in perfect love. You rescued me so I could stand and see. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears were drowned in perfect love. You rescued me so I could stand and sing. I am a child of God, and I'm no longer slave to fear. I am a child of God.
And I'm no longer a slave to fear. Ek wil die seën van die Here oor julle uitspreek in hierdie week. Mag God wat sorg, Jesus Christus se absolute verlossing van sonde en van slawerny en die werk van die Gees by jou wees. Amen.